Ek is Piet Dieman. Ek boer hierso in Steynsrus distrik. Ek en my vrou boer al vir 40 jaar hierso op die plaas Delarina. Die alpaka is 'n besonderse waaksame dier. Wanneer hulle saam met 'n trop skape loop, dan sien hulle die ongediertes baie ver. By 'n trop skape het ons nou weer 2 alpaka gesit nadat rooikat gevang het. Hulle verwilder aan die rooikat en die jakkals. So hulle is baie waaksaam en baie effektief. Goeiedag, my naam is Wiese Hieman. Ek is 'n SA vleismarine boer. Ek het die stoet begin in 2011. Die eerste stoetooie wat ons gekoop het was op om Dani de Wet se uitverkoping. Ons het daarso vir ons 80 vleismarine topkwaliteit uitsoek ooie gaan kies. Ons het met die ooie begin boer en ons het vanuit hulle uit ons eie tipe vleismarine gaan teel. Ons het gaan fokus op aanpasbaarheid en vrugbaarheid, goeie moederseienskappe. En so het ons eie unieke vleismarino hierso begin teel. Ons het ook gefokus op die wolkwaliteit van ons skape om die vleismarino wol te verbeter wat ons hier gehad het. En so het ons ook gaan kyk na sekere wolkampioene wat ons aangekoop het om hierso te kon teel. Hierdie jaar sal ons 5de skaapproduksie veiling wees hier op die plaas Catterton. Ons gaan 30 ramme aanbied, 300 dragtige ooie. Hulle gaan wissel van 2-tand tot 4-tand. Tot volbek ooie. Daar gaan ook 12 alpakas op die veiling wees, waaronder minder gaan ramme en ooie teelpare wees en dan hamels wat net gewone herdgaards is. Die veiling vind plaas op die 23ste Januarie om 11:00 op die plaas Catterton in die Steynsrus distrik. Sien julle almal daar.